Nasionale saluit! Uit die blauw van onze Heer. In the middle of a field northwest of Johannesburg, a group of young Afrikaner boys has arrived for a very different kind of boot camp. In die Bybel staan, swart mense moet by swart mense bly en wit mense moet by wit mense bly. Jy kan nie saam met 'n volk saam met mekaar bykom nie. Ek het nie swart vriende nie. As hulle na my kant toe kom en hulle vra vir my, kan ek met jou gesels, dan sê ek nee. Of ek sal net my rug draai en ek sal loop. Dion Barnard, also known as Sparky, is 15. This is his first experience of Kommando camp. Dit is meer van selfverdediging. As hulle sê die swart mense nou wit mense aanval, dan tree die AWP in om te sê julle moet uitgaan uit ons land, uitgaan uit ons gebied uit of ons skiet op julle. Here are Dion's mum and dad. Nou die AWB staan vir die Afrikaanse weerstandsbeweging en hierdie, soos julle kan sien, daai 3 sewes is nie regtig soos die swastika wat hulle sê van Hitler nie. Dis die 3 sewes wat teenoor die triple 6 staan in die Bybel van die Anti-Christ, the beast. So die 3 sewes is die volmaakte getal van ons God en sy woord. God, volk en vaderland. Dis waarvoor dit staan. Dis geen rassisties nie of rasisme nie. Dit is wie jy is en wat jy is en vir wat jy staan. Hier is van die AWB. Hierdie is sertifikate van waar ons op kampe was. Dus hierdie was my ma se, waar sy opleiding gekry het op 'n plaas. Ja. Hierso is ons leier, Stein van Romme. Dis ons nuwe AWB leier. Hierso is ons ou AWB leier, Journeyman. They're a deeply religious family. Prayers are said before every meal. Ons het ook nie vriende en goed nie. Ons glo vriende en goed te veel daarvan. Dit kan probleme bring. Ons doen dit nie. En ons leer hulle is nie op BBM en Facebook en daai goed. Ons soek die ligsinnigheid. Dit is ligsinnigheid. Wat kan die kamp alles tref daar? Dis 'n uithou vermoë kamp. Net nie laat ek jy moet kom haal as jy nie kan uithou nie. Jy gaan deur 'n ding. Jy weet as jy ding aanpak, pak jy hom deur. Sparky may be feeling nervous about what lies ahead, but he's also excited. Into his bag go the essentials, not forgetting a large hunting knife, and just in case, a taser. This is Commando Corps, a place where the Hunger Games meet the Hitler Youth. A veteran of South Africa's Apartheid army days. Afdeling aandag! South Africa is bleeding. And this is why we have to train our people to be prepared. Retired Colonel Euster says they have been training at least 2,000 young boys over the past 2 years. The camps take place 4 times a year during school holidays. Most of the days are spent in physical exertion. But when night falls, Euster turns his attention to the minds of these young boys with a series of lectures. Daar's 'n konflik tussen wit mense en swart mense in hierdie land. Ons moet dit net aanvaar. Ons lyk verskillend, ons lyk anders as hulle. Hulle het dik lippe, die lippe is geneig om te krul ons, né? Okay, ons het dun lippe. Die negroïd se ore in die binnekant is totaal anders saamgestel as ons se. Hy's baie meer sensitief. Daarom weet die boere, klap hom teen die oor, dan val hy teen die grond. Want hy weet sy oor is anders saamgestel. There's no discussion, no dissent. Euster continues. His texts are straight out of the Apartheid-era. First, the 1960s American segregationist Carlton Putnam. Clearly indicated that the Negro's inferiority to the white man, average against average, in many ways
but in no more way significantly than in the size and the weight of the brain, especially in the measurements of the brain's frontal cortex. Nou vra ons vir onsself af, is daar 'n verskil tussen die intelligensievlakke van die Negroïd en die Kaukasiër? And then the German missionary and philosopher Albert Schweitzer. One must look at the Negro, not as one's equal, but as a child. 'n Swart man het die mentaliteit van 'n 14-jarige blanke kind. Lectures over, it's time for bed. What dreams have now been implanted in their young minds? The vision is an end to Mandela's Rainbow Nation, the camp to plant the seeds of old hatreds in a new generation. Those who agree with Justa are still a tiny minority of Afrikaners. Among them, Sparky's parents, Dion and Alight. Dion speel nie TV games en goed nie. Ons sê liewer hy moet iets anders doen soos Dion Meer- kan meer- baie goed meer skiet, praktiese goed. goed vir homself. Meer Ja. prakties goed dat hy onsself kan ontwikkel. Anders te ontwikkel hy net sy kop dalk. En dan loop hy lyk soos 'n kind met 'n waterkop. Hy druk hom terug. Dit is 'n waar. Hier gaan 'n oorlog uitbreek in ons land. So ek kry myself op vir 'n oorlog wat kom. Nommer 1, wat het jy geleer vandag? Hoe om 'n wapen uit 'n ou se hand uit te vat. Soos ons sê, 'n ou wat jou wil aanval. Dink jy sit in werklike lewe kan doen? Ja. There's millions and millions of blacks around you, smothering you and killing you. So you have to implement certain systems to survive. And that's why we say the only system that we can go now for, which is not apartheid, that's second prize. First prize is freedom. They sing Afrikaner anthems, such as the recent folk hit in tribute to De La Rey, the famous general from the Boer War. Then there's another pep talk. Ons het die vermoë, ons het die manne. Ons moet net die wil by julle kweek, want julle is gebreinwas met ou Mandela en al daai goeters. Wees weer trots op jou volk, wees trots op jou ras, wees trots op jou geloof, wees trots op jou kultuur. Jy het die reg om trots te wees daarop. Kommando is 'n baie slim man. Ek het nog nie gedink hy's nou so slim nie, maar hy's verskriklik slim. So wat hulle wil doen, hulle wil hê jy moet deel van die reënboognasie wees. So hulle gee vir jou 'n vlag wat verskillende goed beteken en dan laat hulle jou 'n lied sing wat jy bietjie Afrikaans sing, wat jy bietjie Xhosa sing en wat jy bietjie Engels sing. So mengelmoes van 'n ding. Hoe kom jy trots wees op so iets? He told us to choose the flag, the new flag, or the Oranje Banja Blauw. But I think I will choose the Oranje Banja Blauw. It's far more prettier and it is ons Afrikaner bloed trots. Ja, ek het al vriende gemaak. Ja, ek like dit nog as hierso. Want al jou vriende is om jou. Hulle vertel jou van goeie hoe hulle pa in die army was en alles. En as ons dit doen, dan dink ons aan ons ouers. So dan dink jy net, yes, ja, ek kan ook soos my pa eendag wees en dit. Ek wil die vra Heer, wees met ons. Gaan ook met ons boereleiers. Wees ook met ons in ons besluite, ons denke. Ons vra al die dinge nie vir dienste nie, maar enkelheid genade my koning. Amen. Ek hoor niks nie. Jy Sparky, wat die fuck doen jy? Speel jy die modder of red patrol jy? Sleep! Nie net met jou arms, jou bene op. Jou hand vas. Wat jy? Okay, ek so. Ek wil. Gaan help, julle makkers. Julle mag. Julle mag saamwerk as een man. Ek wil right. Ek wil right, ek kan self doen. Nee, ons wil help. Okay. Ek so. Ek wil. Okay. Ek so. Ek wil. Jy het dit gemaak. Baie gelukkig. Lekker Cornel.
Wat soort Sparky? My arm. Wat goed? Hy brand as ek so op dans, so seer. Okay, so dan moet jy saam mee gaan. Nee, so right. The pain, a price worth paying. The rite of passage over, a role in Colonel Eusta's world assured. Ja, ek sal like om een van die Kommando korps te word, een van die lid daar, soos 'n sergeant of iemand. Niemand sal ons dwing om onder hierdie vlag te staan nie. Boere soek ons vryheid, ons boere soek ons volksou. Ons boere soek ons